Baie dankie. Elke sent wat Pa uitgehaal het, elke kilometer wat gery is om hierdie aand perfek te maak, en dit is regtig ideaal. Ek kan nie dink aan 'n beter omstandighede, atmosfeer soos vanaand nie. Baie dankie Pa. Maar Tessie, jy's maar altyd 'n tyd en gasvry vir enige iemand, en ma's altyd liefdevol. Hierdie afgelope tyd wat ma ook 110 lyne by mekaar moes gehou het, ma het regtig als by mekaar gehou en elkeen spesifiek sy taak gegee, en ma het regtig by die huis, daar moes kos op die tafels gewees het. Ons het in die oggende vroeg opgestaan, ons het in die aande later gekom, en ma het altyd vir ons ontvang, en dit was regtig baie dankie ma. Ek waardeer dit regtig baie, ek en die Dewinch waardeer dit baie. En dan wil ek ook net baie baie dankie sê, julle het al die voorgereg geniet, tannie Martie en tannie Lorraine vir die kos. Ek dink dit gaan heerlik wees. Ek is so bly ek het die Winch of ons skep eers. Nee, dit is 'n formaliteit bro. En dan Adrian. Ek weet jy sit nou hier voor, maar baie dankie. Adrian, ek het probeer om op net so hard te werk op jou troue, maar ek het nie geweet jy kan swys grind. Mense, as jy 'n pype in goed wil gesny, wil jy hier sit en hoor. Hierdie man, ek het, hy sê vir my nie, hy kan nie swys nie. Hierdie man swys beter as hy swys doen. Maar Adrian, baie dankie. Daar was tye waar ons mekaar 'n bietjie oor die skouer gekyk het, en daar was bietjie stoeiings gewees gister en eergister, maar ons is daar deur en verskriklik dankie. Vir oggend ook, jy moes weer vroeg gekom het, baie dankie. En dan wil ek ook vir Nolien verskriklik dankie sê. Sy is Afrikaans, ek dink haar man is Engels. Nolien, baie baie dankie. Ons het nou gepouse, mense, voor vanaand kon ek nie lag nie. Maar kom ek sê vir julle, ek dink ek is 'n vrou hoor. En verskriklik dankie. En jou man op JJ, baie dankie. Jy moes ook sakke ronddra en baie verskriklik dankie daarvoor ook. En dan wil ek ook vir Tian vir die DVD, Tian en Esna, sy vrou, verskriklik dankie. Ek weet hierdie DVD gaan briljant wees. Verskriklik dankie Tian, ek waardeer dit baie. En dan wil ek ook vir The Godfather, ons DJ. Ek het alles onder beheer. De Godfather, die DJ wat daar draai is, ek wil hom ook baie dankie sê vir die musiek. Ons gaan lekker skoffel vanaand. En dan wil ek ook net dankie sê vir Tannie Til. Tannie Til, jy Tannie het roet gesweet gister. Daar was 'n storie wat Tannie, wat ek gedoog het, broer, jy Tannie, hier is moeilikheid. Maar Tannie het deur gedruk, Tannie het Tannie se water onder die tafel gehad. Op verskriklik dank. Tannie, die blomme lyk verskriklik mooi. Ek wil net vir julle almal sê, julle los die blomme net so. Moenie vir die enkel lopendes wat hier sit van die rosies uithaal nie, asseblief. Ek en Inge wil terugkom en ons wil een groot bos maak, so asseblief, los dit net so. Op verskriklik dankie Tannie Til. En dan wil ek ook net vir my maale ook dankie sê vir hulle, my broers en hulle Lommiese vir Marieke. Verskriklik dankie. Julle het regtig baie gehelp. En ook my nuwe sissies, dus dankie vir julle. Julle het ook hard gewerk by die huis. Joaret, jy het ook gisteroggend nog cupcakes gebak, en julle elkeen het julle deel gedoen. Verskriklik baie dankie daarvoor. En dan wil ek ook net dankie sê vir daai twee prinsessies wat julle by die seremonie gesien het, en die twee manne. Baie dankie ook vir julle op Delmery, Marco, Dian en Anay. Dankie vir julle ook. Julle was pragtig gewees. En ja, dan dink ek kan ons maar, ek dink ek het als geonthou, ja, net seker maak, ja. En vriende, asseblief, kom ons wees lekker, gesellig, ons geniet die aand. Verskriklik dankie vir julle almal wat hier is. Daar's mense wat baie ver gekom het. Bobby, you and Marie from Bulgaria, thanks for being here. And I'm gonna see you in a moment. Alright, julle manne kan maar opstaan hoor. Dank u wel.
hoofdgerecht gaan nou bedien word, soos Liffie nou die bal voor die perde gespan het, Da Vinci gaan eers geskep. So dan gaan die ouers en die grootouers van Da Vinci weer geskep, en dan kan ons maar so een nommer volgorde van gaan, die wat die hongerste is, kan maar gaan. Oh shit, it's not really buffles. Lekker.